Goeienaand, welkom by die tweede Boekejol en Filmrolfees se eerste kronkelkuier. Terwyl julle nou almal smil aan 'n uithaler spyskaart, gaan die groot ontbytspan julle meer vertel van Donderdag se Boekejol program. Môre kan daar uitgesien word na die werkswinkel vir aspirant omroepers wat deur Groot FM, Groot Ontbyt en Marula Media aangebied word. Dit word 12:30 in Groot FM se raadsaal aangebied. Daar is hele rits opwindende boekbesprekings waarin jy jou kan verluister en geleentheid het om jou vrae te vra. Carla van der Spuy en Riet Rust gesels met kaptein Elmarie Meyburg oor die tema "Is wraak soet?" Walda Jansen se eerste roman word met haar bespreek deur die geliefde Sofia Kap. Bettina Wyngaard se misdaadsroman "Slaafs" word deur Bettina en Deborah Steinmar bespreek. En Emily Hobhouse se biografie is deur Elsabie Brits geskryf. Ruda Landman gaan 'n brandende gesprek met Elsabie voer oor hierdie geliefde verraaier van ons geskiedenis. Die Boekejol en Filmrolfees word moontlik gemaak deur Borge Atterbury Trust, AfriForum, Milestone Events and Training en die mediavennote is Tshwane Beeld, Marula Media, Rooi Rose, Graffiti Boeke Menlyn on Main, Inkfish is deel van ons drukwerk. Die venues wat aangewend word vir die boekbesprekings is die Citadelli in die Kaaimans gebou, City Lodge Lokaal, die Atterbury Theater Foyer en die teater en Groot FM in die Bloukrans gebou. Meer inligting oor die fees by www.boekejol.co.za. Die Boekejol skole projek kuier by 'n paar skole in die stad met skrywers Christine Neser en Alet Venter. Die blokraai kompetisie is oop vir die publiek en gebeur by Stefnie's restaurant op die stoep. 'n Unieke geleentheid is daar vir 'n kennersoog of groen fotograaf. Stap by die Citadel VC-kamer in enige tyd van die dag en geniet die kunswerke van foto's wat deur fotograwe Koos van der Lende, Michelle Silje, Sarel van Staden, Marina Katten en Annemie Bekes geneem is. Kyk gerus op die program vir twee spesifieke tye wanneer die fotograwe beskikbaar sal wees en sal gesels oor hulle werk. Wat nou Suid-Afrika is deur Theuns Eloff geskryf. Liesl Louw-Vaudran se boek is Power of SA Neocolonialist. Dr Pieter Mulder en Kallie Kriel gaan as gaste saamgesels vir hierdie uiters aktuele gesprek. Netwerk 24 se Pieter de Tooy sal die gesprek fasiliteer. Maar waar sit jou musikale brein? Sakemanne en vroue gaan hul vernuf herontdek wanneer Coenie de Villiers sy klavier en kennis inspann om die integrasie van die linker en regterbrein tentoon te stel. Voorlesings uit Vlam in die Sneeu deur Elik Holm en Chris Chameleon se verwerkings van Ingrid Jonker se gedigte laat die liefdesengel van die taal na vore kom. Deborah Steinmar, skrywer van die verhoogstuk Plant vir my 'n boom, Andrei, sal met Erik oor sy vertolking gesels. Joshua na die reën sal die bohaai oor die musiek, boeke en skrywers afsluit, maar eintlik begin. Daar is min dae oor vir liefhebbers van Afrikaans om aan Marula Media en Boekejol se digitale taalkompetisie deel te neem. Kom help bou aan Afrikaans en skryf 'n splinternuwe Afrikaanse kompliment. Wen prysgeld vir jou vernuf. Weereens by www.marulamedia.co.za. Geniet die res van die fees. Skakel môreoggend in vir 'n regstreekse uitsending van die Groot Ontbyt. Jou afspraak is met ons tussen 6 en 8 met Kyknet, kanaal 144 DStv.